baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein, wat die lewe met 'n rede bediening help moontlik maak. Ek dink daar's min van ons wat nie 'n selfoon het nie. En ek dink as ons begin praat oor selfone, dan gaan ons vir mekaar sê, maar hierdie is 'n verskriklike belangrike deel van ons lewe. Natuurlik baie belangrik vir ons kommunikasie, ons bel en ons WhatsApp en ons WhatsApp call en al hierdie goedheid, baie belangrik vir ons kommunikasie, maar ook belangrik vir ons sosiale lewe, want hierop is daar mos nou Facebook en daar's Twitter en ek weet nie Instagram en al hierdie goedheid, ken nie al die nuwe name nie. Dit is hier, ons het dit nodig om in kontak te bly met die wêreld, nee. En dan is daar nog iets soos Google, so aan die punte van ons vingers het ons al die inligting wat ons altyd nodig het of wat ons dink ons nodig het. En om dit alles te kroon, het ons mos nou baie van ons dagboeke hierop. So as hierdie ding wegraak of iets oorkom, dan is ons baie van ons in die moeilikheid. So 'n groot deel van ons lewe gaan oor hierdie instrument. Maar hierdie instrument kan op 'n stadium stop om te werk. Die een ding wat kan gebeur is ons kan syn verloor. En aan die ander kant wat kan gebeur is hy kan pap raak. Met daai metafoor, met daai beeld wil ek so 'n bietjie praat oor ons lewens. As ek en jy voluit wil leef, tot ons volle potensiaal wil leef, dan is daar twee goedheids wat moet waar wees van ons. In die eerste plek, en ek skies so bietjie vir die Engels, maar in die eerste plek moet ons gekonnekt wees. Ons syn moet sterk wees. Nou wat in my gedagtes opkom as ek dit sê, bedoel ek dat ons gekonnekt moet wees aan God. En dan spesifiek natuurlik aan die Heilige Gees. So ons moet ingeskakel wees by die Heilige Gees. Die syn tussen my en God moet sterk wees. Ek moet alles wat die syn kan verhinder, moet ek een kant stoot, sodat hierdie direkte syn tussen my en die Heilige Gees goed kan wees. Ek moet tyd maak met die Here. Ek moet die dinge wat my verwyder van die Here, moet ek uit my lewe uitskuif. So kan ek vir jou vra, hoe gekonnekt is jy aan die Heilige Gees? Of is daar goedheid wat daai connectedness met God verhinder? 'N Ander ding wat moet gebeur is, hy moet, weer eens, skuis vir die Engels, hy moet gecharge wees. Sy battery moet reg wees. Julle, en veral hierdie tyd van die jaar, raak ons batterye mos nou pap. En ons sukkel om deur 'n dag te kom, want daar is soveel druk en ons is al so gedaan na die jaarse gejaag. Ek wil net twee goedes noem wat vir ons help om te recharge. Die eerste ding, jy moet ingeprop wees by jouself. Jy moet vir jouself vra, hoe gaan dit met my? Hoe gaan dit regtig met my? En as ek agterkom my batterye is so 'n bietjie pap, dan moet ek dinge doen wat vir my kosbaar is. Dinge wat vir my weer my batterye laat herlaai. So wat is daar wat vir jou kosbaar is? En doen jy dit? Maar eers moet jy by jouself ingeprop wees. Die tweede ding waar ons ingeprop moet wees is by ons hartsmense. Ons is so geneig om by mekaar verby te jaag as gevolg van die druk van die lewe en die gejaag van die lewe dat ons baie keer by ons hartsmense verby jaag. En dis juis by hulle wat ons veiligheid vind, waar ons gekoester word, waar ons net 'n bietjie kan wees, net 'n bietjie kan mens wees, net 'n bietjie weer kan asemhaal. So ek wil vandag vir jou vra, is jy nog regtig gekonnekt aan God? En hoe gelaai is jou lewensbattery? 'N Baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein, wat die lewe met 'n rede bediening help moontlik maak.